Hallo, my naam is Jolanda van JV Makeup. Laas keer het ons gepraat oor hoe om onderlaag aan te sit ter voorbereiding van jou kontoere en vandag gaan ek vir julle presies wys hoe om 'n kontoerwerk te doen vir elke dag. Om kontoerwerk te doen, maak ons gebruik van die volgende produkte. Dis hoofsaaklik 'n poeierproduk wat ons gebruik. So ons verdeel die wangbeen in drie gedeeltes. Onder die wangbeen sit ons die bruiner poeier wat meer lyk soos 'n bronzer, wat ons ook in die somer gebruik om jou 'n bietjie lekker kleur te gee, veral wanneer jou vel 'n klein bietjie 'n skakering donkerder is. En dan maak ons gebruik van 'n highlight. Dit is 'n baie ligte kleur wat amper velkleur is. Sy naam is Lemon Cream van Mud, een van die beste highlighters wat jy kan kry. En dit is om die wangbeen op te lig. En dan tussen die twee doen ons dan ons blosser, en omdat Danel 'n redelike olyfkleurige vel het, maak ons gebruik van 'n perskekleur blosser om die kontoerwerk mee af te eindig. Jy kan ook jou neus kontoer met die bruin bronzer en dan ook die middelste gedeelte om hom effens dunner te laat vertoon, maak jy gebruik van die wit poeier. So dit gaan ek dus vir julle wys vandag. Die borstels wat ons van gebruik maak is eerstens ons blosserborsel. So hom gaan ons gebruik vir onder die wangbeen en dan gaan ons ook ons blosser met hierdie een aansit. Dan vir bo die wangbeen, wanneer ons die highlighter aansit, gebruik ons die een wat ons in 'n driehoek gaan plaas bo die wangbeen en bo die wenkbrau. En dan gaan ons op die neus van 'n kleiner borseltjie gebruik maak, omdat die neus gewoonlik 'n kleiner oppervlakte is. So dis 'n redelike logiese stap om 'n kleiner borsel oor 'n kleiner area te gebruik. En dan, net om die hele spulletjie bymekaar uit te bring, maak ons dan gebruik van 'n stippelbrush wat lang hare en kort hare het om almal bymekaar in te blend. Dis dan ons bronzer, ons blusher en ons highlighter. So daar het jy dit. Dit is hoe mens vir elke dag kontoerwerk doen. Mens maak dus gebruik van poeiers, jou highlighter, jou blosser en jou bronzer. En almal kan soos 'n ster lyk elke dag. Jy hoef nie van onderlaag gebruik te maak nie, jy hoef nie van rome gebruik te maak nie. Jy maak net gebruik van jou poeiers en jy sit dit net op die areas waar jou gesig dit nodig het. Met ander woorde, die bronzer gebruik jy op die kleiner area en die highlighter gebruik jy op die groter area. So dit wat jy wil groter maak, maak jy ligter. Dit wat jy wil kleiner maak, maak jy donkerder. So gaan probeer dit by die huis en gaan kyk of jy ook soos 'n ster kan lyk deur hierdie kontoerwerk te doen.